by Kaapstad kom of met die vliegter of per motor as ek so afkyk in die rigting van Tafelberg dan sien ek die bergreeks omring deur see. Elke keer sien ek dit so. Ek kan nie sê dat die Here vir my gesê het dit sal gebeur nie. Maar dit is 'n belewenis wat ek eer teenoor wat al sterker in my word. Tafelberg word 'n eiland Nadat ek my lewenservarings en beskouinge daaroor afgesluit het, het ek hierdie gedeelte geskrywe. Ek het lank op twee gedagtes gehou: dit is in elk geval iets wat die mense wat daardeur geraak gaan word, nie sal verhoor nie en nie sal wil glo nie. Ek kan nie sê dat die Here dit vir my gesê het nie. Ek kan alleen maar vertel wat telkens in my opgekom het wanneer ek Tafelberg en die gebied wat vanaf sy voet begin en al langs die bergreeks deurloop, sien tot waar dit weer by die see aansluit by Visshoek by die suidoostelike kant van die bergreeks. Ek sien die hele bergreeks omring deur die see. Tafelberg en die hele bergreeks word 'n eiland. Wat ek telkens ervaar het, is vir my in elk geval so 'n werklikheid dat ek nie beweeg sal kan word om daar te bly nie. Wanneer ek vra, hoe sal dit gebeur? Dan kom die antwoord deur middel van 'n aardbewing. Dit gaan 'n skeer veroorsaak wat die see vanaf Kaapstad al langs die bergreeks tot by Visshoek gaan verbind. Dit sal nie geleidelik kom nie. Dit sal baie vinnig plaasvind. Daar sal nie tyd wees vir mense om die ramp te ontvlug nie. Hoeveel huise onder die see gaan verdwyn, sal moeilik wees om vooraf te bepaal. Wanneer dit gaan gebeur, weet ek nie. Dit sal die grootste natuurramp wees wat ons land nog gaan tref. Hierdie gewaarwording strek nou al oor baie jare. Ek vergeet daarvan, maar as ek in die Kaap kom, beleef ek dit keer op keer. Dalk is dit 'n profetiese insig volgens Handelinge 11:28. Dalk is dit 'n woord van kennis volgens 1 Korintiërs 12:8 en Handelinge 5:1 tot 11. Dit weet ek nie. Wat ek wel weet is dat as ek daaroor wil swyg, my gedagtes vir my sê, "Wat gaan jy doen wanneer dit gebeur en jy het die mense nie gewaarsku nie?" Nadat ek bostaande woorde geskryf het, het ek nog eens getwyfel of ek dit wel in my boek moet insluit. Ek het myself afgevra, sal dit enigiets nuttigs doel dien volgens 1 Korintiërs 12:7 en 1 Petrus 4:10? As die mense wat in die area woon dit tog nie sal wil glo nie. Die wat dit wel ernstig gaan opneem, sal ongetwyfeld deur die ander gespot word om so iets belagliks te wil glo. Dit was seker ook so in die dae van Noag toe hy 'n skip, die ark, gebou het op droë grond ver van die see. Hulle het seker gedink dat hy van sy verstand af moet wees totdat die sondvloed gekom het en hulle almal verdrink het volgens Genesis 6 en 7. So was dit nog altyd die lot van hulle wat die volk gewaarskei het. Maar hulle het die boodskappers van God uitgelag en sy woorde verag en met sy profete gespot totdat die grimmigheid van die Here teen sy volk opgekome het totdat daar geen genesing meer was nie. 2 Kronieke 36 vers 16. Dan is daar natuurlik die gene wat deur praktiese omstandighede nie uit die gebied sal kan vertrek nie. Maar elke keer wanneer ek die gedeelte uit my boek wil uithaal, voel ek gemeentenoor die mense wat deur die ramp getref gaan word. Ek het geweet en ek het hulle nie gewaarsku nie. Wat my finaal laat besluit het om hierdie gedeelte nie weg te laat nie, was die woorde in Amos 3 vers 6 tot 8. Sal die bassein in die stad geblaas word en die bevolking nie skrik nie? Sal daar 'n onheil in die stad voorval as die Here dit nie bewerk het nie. Want die Here doen niks tensy hy sy raads besluit aan sy knegte, die profete, geopenbaar het nie. Die leeu het gebrul. Wie sal nie vrees nie? Die Here het gespreek. Wie sal nie profeteer nie? Ek het toe ernstig tot die Here geroep om tog die gebied van die ramp te spaar. Want daar is baie mense en diere wat deur die ramp oorval gaan word. Ek het vir die Here gesê: Here, As u dalk al besluit het om die area te verwoes, dan vra ek Ie ernstig om asseblief van plan te verander volgens Amos 7:1 tot 3 en die gebied te spaar soos wat u met Nineve gedoen het volgens Jonas 3:4 tot 10. Alle gerigshandelinge van God is natuurlik niks anders nie as heilshandelinge. Dit is nie om te vernietig nie, maar om te behou volgens 1 Korintiërs 11:31 en 32. Alle oordeels aankondigings van God om mense met een of ander ramp te tref is natuurlik altyd voorwaardelik. As die mense oor wie God onheil besluit het volgens Jesaja 45 vers 6 en 7, klaagliedere 3 vers 38, hulle bekeer van die boosheid waaroor God hulle wou straf, sal God berou hê oor die onheil wat hy van plan was om hulle aan te doen volgens Jeremia 18 vers 7 en 8. Indien dit met die mense wat in die area woon sal gebeur en hulle bekeer van hul booshede dan sal hierdie aankondiging in my boek 'n nuttige doel dien volgens 1 Korintiërs 12:7 Ek maak geensins daarop aanspraak dat ek 'n profeet is nie maar ek weet dat God my geroep het om my mense te vermaan en te leer en te waarsku wanneer dit nodig is soms laat God my dinge vooruit sien en dan gebeur dit net soos ek dit van tevore aangekondig het soos byvoorbeeld toe die Here op 27 April 1994 ons Afrikaner volk in ballingskap geplaas het volgens Job 12:23 presies soos ek dit in 1977 vanaf die kantoor in Pretoria oors aangekondig het ek reken ook nie dat ek oor die gawe van helder sienheid beskik nie maar soms gee die Here my helder insig in dinge wat deur ander mense op die tydstip glad nie raak gesien word nie soos byvoorbeeld toe ek prominente leiers onder die Afrikaners te vergeefs teen die instel van 'n driekamer parlement van Suid-Afrika gewaarskei het.